En ons tuimigi begin. En daarna gaan Moses en Aaron en Sever Pharaoh. So spreek je eri je Elohim van Israel laat may walk trek dat huli ver me en vees kan ho en je wo estin maar Pharaoh an word we is je eri na we si estim ek moet luister om Israel tela at trek ek ken je eri nye en ek zal Israel o ok nye laat trek nye. Zoals Moses besef het, zo dit nye weer Pharaoh makik, wees om Israel toe te laat om Egypte te verlaat nye. Dit het ook nye logis higilik om bloot zo en groot aantal nutigimen sebre te laat gaan en workte doen wat je Egyptenare nye o doen nye. Jemen se hoop was dus en wonder working what Pharaoh saw doing on bevestigen of holy verse te reageer. Je verse is Greek dit is where work. Daar was vergelding Moses het niks wonderbaarlijks gedaan je tellers talent. Je verse laat mi mensen gaan. Pharaoh si reactie je wok si reactie. Elohim si antwoord. Moses si reactie. Je rol van Moses en Aaron. Je verse laat mi mensen gaan. Pharaoh si reactie. Maar Pharaoh antwoord wie is je hiri. Nou je sa stem ek moet luister om Israel te laat trek. Ek ken je here nye en ek sal Israel tu luuk nye laat trek nye. Tot Moses 3 was in kind to he under the regenskap van Hats Jepsut of the troon geplas is on teber hoed that Moses tot Pharaoh with Geroep so were Moses het with Egypte geblug to Moses nog in tiner was vertig jar later het Moses homewhere in the hope Gavin het he gekom om sirek op the throne of the is gladnie je verswek was en vodig laat me wok gaan. Tot Moses sirak si is en with daging nye ver Moses nye maar vir Elohim self kortom he het Elohim se bestaan with gidaag. Si holding word in open barring Hebrewic as in symbol je Francis wok tidens je itin di si revolusi vorti still so Pharaoh het je France Republic Gudsdienst afgeskap verlaar en himself tot en het is je sima si verklaar. Je mensen se reactie en het ver holy gese mag je re op tuli let on ordeel omdat tuli ons kehaat kimaak et inji oevan Pharaoh en inji oevan se jina ars so that tuli en sword in holy hand gige het om ons om te bring. To Moses je taken skido en het wat Elohim om word je wok gige en het holy giglo en aan with ons kans ons war still for gretig wale giwag het vir Pharaoh si reaksi of holy verse week. Je reaksi was worlik over honor works Pharaoh het net kiwayer ni maar holy gedwig all work to do and sunder vir holy je hodige material tige maar this of the sultate is what was je was calling so in rationale bevel and testel. Moses and Aaron volgens tot Moses het holy laat cross van holy arbit as holy tid gehad get or goods jets in buried ti praat so holy ook ti tid git gehad het ons to di soek to holy mishandle is het ji tak masters by Pharaoh gekla maar holy is ignorer holy het to tin Moses and Aaron gedrai in holy Darvan beskuldig that holy it was she bereger. Elohim say reaction
Taarop et Jihri Moses G and Word no salji sen wat ek parau se sal aando en wat dior en starke en sal hi ulila at trek ja dior en starke han gwedwing sal il huli wit silan wit driwi. Pero word kwaad vir Moses ji word kwaad vir Moses. Moses is ni kwaad ni maar he is on stealth and he went home dot Elohim met his twefil wa arom tister ji erji vok wa arom het ji mi gestur. Kom ons onder so ek Elohim si reaksi. Wat ek giduen het. Ek het aan ji profete verskin. Ek het mi verbond met holy gesluit. Ek het belowi om holy jiland kanaan di ge. Ek het ji gekerm van jemen se gehoor. Ek het mi belofti on ou. Wat ek sal doen. Ek sal ji onder droking van ji Egyptinary van huli verwider. Ek sal huli wit slower ni la bebri. Ek sal mi krag op on plu ui. Et gak huli may min si maak. Ek sal huli Elohim huis. Ek sal huli jilan kanaan gi. Moses se trog voor. Maar Moses het voor ji aan gesig van ji heri gespriik en hegesi as jek kenders van Israel nami ji gilwester. Het ni hui sal farao dan nami wester. Terwil ek on besnedi van lipi is. Na Elohim sebe mo edigendi wordi het Moses weer met ji wok gebraat. Maar huli het ni gilwester ni. Letter het Elohim om gebra om weer met Pharaoh tebraat om Israel zebre het tebra. Moses het geweer en weer si verskonings geslinger as chikenders ban. Israel nami ni gilwester het ni. Who is sal Pharaoh dan nami Wister terwil ek on besnedi van lipi is. Moses was mismo edig termeer gedruk en telior gestelt maar soos under gruut figure what bishop di Givoel het sus he sus Asaf and Job et he nie vorwa an hoop geswigni sever true en Elohim was sterker as si wedigi Givoelens. Wanneer ons mo edelo shed ervaarlas at ons Asaf si wordi ons ie maak nogstans is ek altitude by u het migrigtig hard givat o salmili dior ora ad in mi ad arna in eerlik hit op neem we het ik betweten o nj himmel weten o bigeer ek ok niks op die ardini albi biswik mi is in mi heart Elohim is jerots van mi heart in mi die eltot in eeuwigheid it Jerol van Moses en Aaron en heri het haan Moses gese kik ek stel jo as en God Pharaoh en jo borer Aaron sal jo prophet wa es dit blik dat ek weet nie ho om te praat nie Moses se kunsteling vers koning was es het Elohim self kwaad gimaak met herdi vers koning maar Elohim het en oplossing ver alles Aaron se sprak same broer so Moses se mont wes Moses het met si broer gepraat en he het met ji under gepraat na ji aan vakliki mislok kings in Egypte Moes Elohim Moses weer heriner aan Aaron zero as si helper and order beheer die geleentheid het hij en vergelijking met ji rol van profete gemaakt uli ontvang en boodschap van Elohim en dra dit aan ons oor in herdi en sin spel Moses ji rol van Elohim en Aaron ji rol van ji profet so later met veye van ji profete so gibe or het Elohim giwa arsku dat si boodschap ni verhoor so uword ni in that he met ruot krag su nues of 3 so nateri profeti Moses met ji vok en Pharaoh praat of holy alwister of ni one holy is whether strewig dit is to ok war one ons is ji
or bare stemban Elohim of RJARD. J Hebrees ni het verwag olibrihed tibekum sonder dat huli geloof op enige bijzondere visible proof so a word of that huli enige werkelijke leiding somos waardoor maar huli was nog nie gereed vir verlosinge huli geloof in Elohim was wak en huli was nog nie gewilig o huli werduki geduldig te verdra tot dat hidi gued su ag ver huli enti trini bayi was te bredi in slauwerni tibli elder was wat huli kans gusyen het virgi witi buat meji berfising na very empty land kipaar digaan het enjig wo ontes wan son migi het to somati gisap de soos wanti Egyptinari the word that huli work is het in Egypte tibli the arum het je very huli nyemet je her stever toning van simag van pharaoh herlos ni he het je gibiori meer voledig laat verlo te rani she gs van pharaoh te on twikel en ook of homsel aan si te open baar nadat huli si regverdig het simag het si lefti aansko het so huli workis Egypte te verlaat en huli aan si gens or tigi